Hallo Shani. Goed, en jy? Wil jy saamstap? Ek moet daarom jou stem kan kry. Hoe moet jy dan my stem kry? Ja, ons kyk rond en ons doen 'n walkabout, talkabout. Ja, van die Ja, maar staan nou net eers bietjie stil. Jessie. Jou asempie, ja. Ja, want ek is hier opdraande gewees. OK, kom ons waai. Wat is Gaan jy nie ophou nie. So En dan die stap appie jy. se naam? Kwai. Kwai. Okay. Kwaitjie. Daar's Kwai. Ek is seker hy is kwaai. Ons het vandag een van Bridge ons on the River Kwai. Daai Kwai. Aha. By die groomers gehad en hulle wil nie weer vir Trompie doen nie, want hy's te kwaai. Wie is Trompie nou weer? Hy's 'n Pekinesie. O, is hy te kwaai? Ja, hy's verban. Regtig? Daar by Tannie Fransie. Oh, gee. Nee, hy is 'n skandemakertjie. Hy is daai. Jessie, hy moes erg wees as hulle Jy moet hom geban het. sien. Wat is daai duiwelgoedjies? Dis hy. Shame. Ja. En dan wat wil hulle doen? Dit wil hom net bad. Oh, gee. Nee, ou Trompie. Ag, hy's 'n dierbare ding. Ek Hoor jy, Shani, stap jy hierdie pad elke dag? Partykeer stap ek so om teen daai by Groover. En O, vandag deur aan die kant. Ja. Jo, kyk hoe toe gaan die son daar onder. Kom ons gaan net agter die boom uit. Ja. Ek wil net so 'n oomblik kyk net daarso. Is dit nou nie pragtig nie? Weet jy nee, Parys is een van die mooiste dorpe. Jy hoef nie by die see te bly nie. Ah. Okay, dan sê jy stap elke dag. Ek stap elke dag vir my 10 000 tree. Dis dit wat jy moet doen. Dis wat ek moet doen. Hoeveel is 10 000 in kilometers? Ons kyk gou-gou wat was gister se, omtrent so 5 kilos. Oh, so okay, jy doen 5 kilos Ja. een keer 'n dag Een keer 'n dag vir die plesier. vir die lekker daarvan. Ja, nee, dit maak jou kop skoon, dink ek, nee. Ja? Sit hulle al die eentjies in 'n ry. Ja, ek hou nogal daarvan. Vir my is dit ook lekker. Ek doen dit nou net anders, want dan bla bla ek 'n klomp nonsens. O, okay. Ja, ek het nou die een wat ek nou gedoen het voor jou het nou gehandel oor hierdie karakter wat homself uitleen as die ou wat my kan verbind met vrymesselary en al die evils wat daarmee Hoekom wil jy verband dit doen? Nee, ek wil dit nie doen nie. O, wil jy net sien wat die Dis 'n ander dude wat die storie Maar ek het die nou die storie dag vertel. op iets gelees, nee. Daar's ook 'n groot cliché basies verband met die vrymesselaars. 'n Oor Wat? die broedersbond. Daar's 'n baie groot gedeelte wat nie waar is nie, wat die media vir ons almal gevoer het om dit te glo dat dit net die evil kant is. Ah, okay, so conspiracy theory. Yes, absoluut. Maar okay, Shani, jy ken my nou al baie jare. En ek is glad nie skaam om te sê ek het goeie vriende oor alle grense heen, ook oor organisasiegrense heen, wat impliseer dat ja, ek het goeie vriende wat of deel is of deel was. Ek is nie gepla nie van die vrymesselary en die broederbond. O, Henk, Ja, dit is 'n kyk ou ek Kom, Kwaatjie, waar is jy? Hy gaan wegraak. Ons praat sulke dik stukke, ons verloor vir Ja, Kwaai. hy het nou, waar is Kwaai nou? Hy kan nie wegraak Toe nie. die karre nou aankom, toe dog ek net, het ek net kyk en weg is Kwaai. Ja man. Kwaai. Wat nou is sy mond te droog om te fluit. Okay, maar hy ken die pad so. Ken hy die pad? Ja, hy ken die pad goed. Daar waar iets blaf, seker. Hy sal waarskynlik vir my wag. Ja, maar ek dink met die lewe bestaan uit keuses, nê? En jy kan besluit of jy in daai organisasie of party is sektes, party is, weet nie. Ja, Al behoort. okay, ons is mos nou al lank al jare uit daai erge konservatiewe, rigiede slaan jou dood iets stink hierso. Dink jy dit ons is? Ja, ons is, maar ons is nog nie daar, wil ek sê, onder spesifiek ons kultuur nie. Ons kultuur is nog as ouens wat regtig en dan is daar natuurlik kwaadwilligheid. Dis 'n ander, maar dis 'n onderwerp op sy eie. Ja, nou in my geval is dit nou kwaadwillig. Ek meen obviously dis sal ek weet, want ek weet. Ja, maar die ding met my deesdae weer wat my trigger, wat ek baie aan dink, is boundaries. Boundaries soos in? Alle soorte, alle boundaries. Ja, maar wat? Soos wat? Hallo. Waar jy mense gaan stop, waar jy jouself gaan stop in perke van eet, plesier, werk. Wanneer, verstaan jy? Dit is daai tipe boundaries. En ook dieselfde boundaries waar jy sê dit is my wat is die woord? Jou comfort zone boundaries. Waar trek dit? Wanneer moet jy uit dit uitbreek? Wanneer kan jy oor dit stap of wanneer moet jy terugtrek? Dit is my vraag weer in my kop. My boundaries. OK, maar wat doen jy? Wat wil jy, jou boundaries, soos jy sê, wil jy hulle inperk Ek of wil jy weet hulle nog nie. extend? Wil jy hulle groter maak Ek of wil jy weet kleiner nie, maak? ek weet nie of moet ek net heeltemal uit dit Hoor klim jy- en nuwe stem. Shani, wat sê jy van hierdie weed lounges wat so oopmaak? Jy weet nou al daarvan. Waar het daar nog eene oopgemaak? Yes, hulle is nou 6, hè. Ag nee. Ek sê jou. Hulle begin daar bo by Scooby-Doo reg deur onder as jy daar by Canny Corner. Wat is daai plek, Canny Corner? Ek ken nie, ja. As jy daar kom, is dit nommer 6. Is nogal toevallig dat Ek dit het nommer 6 is. weer eens nommer ek mind nie die mense wat daar gaan rook nie, maar dit is jou deur na ander. Dink jy so? Absoluut. Verseker. Ja, maar nou praat ek met hierdie jong manne wat almal hulle rook. Sê ek, ouens, rarig, en sê oom, ek drink nie 'n druppel nie. Ek rook my weed en dit is dan's ek nou soos die ou wat 'n bier gaan drink na werk. En nou vertel hy my verder en die weed wat ek rook is baie beter as Kyk daai nie, bier of daai brandewyn of dit daai is nie. wat? Dit Wat? is nie. Al twee het sy negatiewe kant. Al twee. Ja, Al twee. maar alles het 'n negatiewe kant. Dit is daai van te. Ja, dis waar die Maar probleem ek het tot die jaar 2000 het ek baie gerook. Ek het my joints gelove. Is. Rarig. Jo! Wat vertel jy my? Yes, dit was 'n lekker ding. Wat vertel jy En ek my? het net een Hoor dag jy, Shani, maar jy moenie vir my sulke goed vertel nie. Hoekom? Oh, jy gaan dit nie op die media. Ek het op die media sit. Dit is 2000. Ja, dis Koepel TV. Dis 26 jaar terug. So, o, is lank terug. Ja, dis 26 jaar terug wat ek gestop het. Toe het jy weed gerook. Ja, natuurlik. 26 jaar terug. Nou ou, wat is dan nou eintlik die issue? Wel, ek het toe almal in 1990 is hulle oor Londen toe of Quebec toe. Ek gaan Malawi toe. Hoekom? Want ek wil gaan kyk waar kom my Malawi gold vandaan. Rarig. Yo. En dis waar my groot liefde van Afrika begin het en my toere. Okay, maar het dit vir jou waarde ingehou, was dit vir jou sleg as jy terugdink? Was dit 'n goeie skuif of was dit 'n kakskuif? Dit was goeie. Die met Jat ook. Hulle was ook goed. Ah, ek kan dit nie glo nie. Nee, alkohol alkedeer nie met my nie, glad nie. Ek is te bang vir enige iets anders. Daar's ek 'n chicken shit. En ja. En ek het net die dag besluit ek hou op. Nog nooit weer gevat nie. En van die prent. Maar okay, maar dan moet jy nou mos nie kom en hierso verklaar dat dis die gateway drug nie, want dit het nie vir jou Want ek gewerk het nie. baie mense gesien wat rook en dit gebeur. Oh, okay, so jy was 'n uitsondering. Ek sal sê ek was 'n uitsondering, ja. En die meeste mense is nie die uitsondering nie. Hulle is die ouens wat val. Ja, want hulle is naïef en dan raak hulle betrokke met die ingroepe. Ja, Met partykeer- groepsdruk. Groepsdruk. Groepsdruk is altyd die probleem. Ouers moet dit net besef. Is as hulle Mooi kinders nie huisies. blootgestel word aan sosiale kinderaktiwiteite nie, is die groepsdruk faktor baie laag. Sit hulle by die huis. Maar weet, dis okay. Ek dink ek is gelukkig geweest. My ouers was baie open-minded. Hulle het ons riglyne gegee en hulle het ons ook blootgestel. Hulle het ons na plekke toe gevat om te gaan kyk dat jy self kan sien waaroor dit gaan. Verskillende kerke, hulle het ons blootgestel aan verskillende politieke partye. Al sulke goed. Ja, dis eintlik nice, maar jy weet, my vraag is altyd, okay, daai mooi goed vir jou gedoen en hier loop jy in Parys, jy sit nie in Hawaii en ry met 'n Rolls Royce rond nie. Ja, want Jy ek weet, is seker so. maar net 'n fool met geld. Nie materiaal, dit is materialistiese goed. Ja, jy sien nou okay, nou moet Snaaks genoeg, my eksman is daar. O, daar's nou nog 'n eksman ook op die toneel. En hy bevoordeel Oh, nee. jou nie met sy posisie nie. Dis hoe ek daai kamera ding moet vat. Jessie, Ja, kyk hoe mooi is die nou. Pragtig, man. Nou moet ek 'n foto kry. Dis mos nou lekker om hiernatoe te stap. Nou, dis hoekom ek in Parys bly. Vir Okay. hierdie mooi. Hierdie mooi. Ouens, ja, hier het ons nou sommer op 'n staptog gegaan, ek en Shani, en ek waardeer dit. Ek gaan nog saam met haar terugstap, want ek wil nog praat oor die stappery. Jy's glad nie bang om te stap nie, op jou eie, vrou alleen? In Parys, nee, glad nie, maar jy moet streetwise wees en nie na donker. En met vreemde ooms so sakkie praat nie. Want hy vat jou op 'n langer roete. Kyk net hierdie kleure. Jessie, dit is mooi, né? Absoluut. Hæ? Absoluut beautiful. Ja. Ja, ons is bevoorreg. Ons is absoluut bevoorreg. Ek wil nou opstap en dan wil ek net so 'n foto neem en dan gaan ek terug. OK, ja, maar ek moet maar saam met jou karring, want jy het nou nog die mikrofoon. Dis reg. Dis reg. Ek was so lanklaas hier op gewees, ek kan jou nie vertel nie. Ons het nou die dag het ek so met ons ballonne kom opskiet vir my vriend wat 'n jaar terug oorlede is. Ja, hierso. Ja, dit was so mooi. Maar toe was my videokamera nie aan nie. Daar is hy, daar is hy, daar is hy, daar is hy. Dis wat ek soek. Kykie. O ja, dis pragtig, né? Hm? Ja, wie het nou al hierdie voorregte en dit, as jy in Parys bly? Ek sê heeltyd vir die ouens wat nou daar van Pretoria, Bobbejaansberg afkom, ou, kry vir jou 'n plek in Parys. En dan sit nou nog die munisipaliteit wat uit is. So ek glo ons gaan, ek hoop en ek vertrou, Jessie, ek hoop ons kan 'n ordentlike nuwe raad kry Ons gaan. wat al hierdie gemors regmaak. Maar weet wat, ons gaan nie, al hoe dit nou gaan gebeur is. Net hierdie, daar's hy, daar's mooi. O ja. So sonsondergang hier in Parys op die pragtige Vaalrivier binne in die Vredefort koepel en al die ander dinge wat daarmee gepaard gaan. Ja, so dit is hoekom jy hier in Parys wil kom, Parys paradys wil kom, tyd spandeer. Al Nie is net dit 'n tyd kort tydjie. spandeer nie. Hy? Nie net tyd nie, Nie net tyd nie, geld ook. geld ook. Ja, bring al julle geld. As julle julle geld bring Parys toe, sal almal bly wees en Spandeer dit in breë. dan kan ons privaat ouens kry om al hierdie wonderlike munisipaliteitse soos in hulle faalinge te privatiseer, en dan maak ons alles mooi en ons kry te huise vir hierdie ouens wat die goed kom knip. Jesus, baie straatmense in Parys, né? Shani? Ekskuus? Ek sê hier's baie straatmense in Parys. Hier's baie, nee, maar weet wat, ek het 'n oplossing vir al hierdie gate en dit gaan basies verniet wees, nê? En jy gaan lag. En glo my, dit is feite. Dis nou die gate in die paaie. Ja, jy gaan na Chubby Chick toe in Potch. Chubby Chick. Jy kry die as wat die karkasse waar hulle dit brand. Jy vat dit, nê? Ja. Jy meng dit, jy gooi dit in die gat waar wat jy moet, Die as. die as. Ja. Meng 'n bietjie water, wat sit dit raak soos sement. Ag nee, jy joh. Ons gaan vra vir jy ken hom ook, Tabella Taben, Flippy van der Merwe. Ja. Sy pa het dit gedoen by Tabella En dit het gewerk. tot vandag toe. Jessie, daar's nou so, okay, ouens, kry vir jou hoenderas By Chubby Chick. by Chubby Chick, vragte vol. Ja, jy kan, dis verniet. Bou nuwe paaie. Ja, Ja. en niemand glo my nie. Okay, maar nou gaan ons kyk, daar's ouens wat dit nou gaan toets. Okay, en hulle moet my ons laat weet asseblief. Ja, as Sakkie. dit werk, Ek weet waar hulle kan begin. het jy 'n adres. Daar's 'n adres, ja. Okay, daar's 'n gat en daar's 'n adres wat met 'n Chubby Chick hoenderas gefiks moet word. Nee, dit klink verskriklik. Tog. Ja, hou dit Okay. maar verder. Okay, dis 'n boereraad en 'n goeie raad. So ja. Hoor hierso, okay Shani, so jy stap, jy's nie bang nie. Ja, jy moet bietjie streetwise wees as dit laat raak. En Wat weet jy dan wat, nog? van my lekker stap het ek al mense gekry wat dieselfde tye as ek stap. Dan stap julle saam. Julle stap saam, julle raak amper nie vriende nie, maar stapsvriende. Ja, En jy stapvriende. begin ook die honde te leer ken. Presies. Soos Kwai. Soos Kwai. Ja. Ken jy vir Kwai? Nee, ek het hom nou net ontmoet. O, okay, ek weet nie waar is Kwai nou nie, hoor. Ons hoop hy's veilig. Hier was hierdie ander karakter wat die honde so geterg het met sy kierie en dan fluit hy. Hy het so 'n vieslike fluit aan hom. Dan slaan hy met sy kierie sommer teen die tralies en dan Ag blaf nee, die honde. Regtig. Ja, en toe naderhand dan staan hy in die straat, dan fluit hy, dan blaf al die honde. Maar okay, hy het verhuis, so hy vir Sondag nou 'n ander buurt. Ja, nee. Maar kyk hier, soveel mense het ons nou al gesien wat stap, net vir die lekkerte. Baie, baie. Hier's nog 'n huis te koop. Pragtige huis. Pragtig, pragtig. Daai ene, Sarita Fouché. Kry vir haar. As jy nou regtig 'n mooi huis wil hê in Paradys, Parys. Hierdie een is in die mark. Hier's heelwat huise in die mark. Het jy 'n huis, Shani? Hallo? Nee, ek bly by 'n vriendin wat 'n huis gekoop het 'n jaar terug. O, okay. Ja, en dit is gelukkig, ons voel so dis 'n U-vorm huis. Sy bly aan die een kant, ek bly aan die ander kant. Baie gerieflik. Ja, so ek is die buurvrou. Ja, lekker. En is 'n vriendin. Ja. Jessie, ek kan net nie Kyk, al my hierdie oë afhou van suurlemoene. daai. Kyk net hoe mooi is daai kleure daar, né? Die sonsondergang. Jy sit nou 'n bietjie spoed op. Het ek jou O, nee, want ek moet my trek kry. Nou maar kom, laat ons gaan. En ek wil net voor dit donker is oor die brug wees. Oor die brug. Oor die brug daar by epilepsie. O, ja. Voor donker. Nee wat, jy sal dit maklik maak. Kyk, hier's nog stappers met hulle honde. Ja, maar baie mense in die Maar oggende. In die oggende is dit drawers. Ja, want weet jy nou, enige ander in die stad, as jy nie in 'n estate bly nie, Kan kan jy jy dit nie nie doen dit nie. doen nie. Ooh, kyk net hoe mooi. Dis perfek. Kyk nou al. Waar is daai wolke wat ek vir jou nou wys? Sien jy daai wolke wat mense hulle nou weer? Nee, ek het nie 'n koek van clue nie. Maar hoe dunner en hoe langer hulle is, stratosfeer, daar's hulle ook. Dit beteken koue. Hallo julle. Ai. Koue. Ja, dis koue wolke. Ja, maar flippin, wil jy my vertel dit is nie koud nie, dis winter, ou. Nee, maar hoe langer en langer hulle is en skraler, Hoe kouer is dit? Kouer is dit. Sien, dis nie nou so koud nie. Ja nee, maar ek voel dit ook, jy weet, dis vandag was 'n lekker dag in Parys, warm eintlik. Ek dink ons gaan koue kry hierdie jaar nie. Ah. Ja, die ding wat hulle met daai El Nino, al die voorspellings is dat dit gaan 'n rekord El Nino jaar wees. Met Lees juis ekstreme vanoggend- warm temperature. Kyk hierdie ouetjie in sy karretjie. Ag moeder. Dis ewe groot. Het jy gesien die swaalkies raak minder? Ek het dit nog nie opgelet nie. Nee, hulle raak minder en die swifts, hulle almal as gevolg van hierdie weersveranderinge en natuurlik oorbevolking waar mense gaan bou en hulle breek daai nessies af. O ja. Want hulle kom elke jaar terug na dieselfde plekkie. En as hulle nie dit kan doen nie, kan hulle nie paar nie. OK, en wat verloor ons as ons die swaalkies verloor? Ek weet nie wat Baie meer verloor ons nie. muskiete en insekte. 10 teen 1. Ek weet nie, nog nie. Ja. Maar dit is mooi en hulle vlieg ver. Ja. Ah, ons wil nie die swaalkies verloor nie, asseblief. Moenie hulle nessies breek nie. Ek weet nie waaroor, wat verloor ons? Laat mense vir jou 'n bietjie vertel wat verloor ons. Ja. Ooh, poeh. Ja, hierso is iets horribles hier, net op hierdie plek. Ek weet nie waar wat nie, maar die Seker geur in is 'n nie soort. aangenaam. Boef. Sjoe. Die munisipaliteit Ons kan hulle se nie taak blame en nie. Ons funksie. moet dit in ons eie hande neem. So, Ja, hoor hierso. I'm gonna love you and leave you. jy bly nog hier, nee. Ja, Hoor ek daar is maar die ateljee. hierdie ding. Ek kort daai ding. Shani, veilig stap wederom. Dankie vir die lekker geselsie. Elke tweede dag sê jy maar hierdie een. Okay, bye. Bye.